En wat 'n tref vir die Bulls. Sebastian de Klerk. Hierdie man was goed, ek het al vrolik genoem. Maar die breekslag deur Embrose Papier. Dit wys ek vir ons die diepte van die Bok span. Hierdie man is nie in die Bokgroep nie. En hy speel week in en week uit sulke tipe rugby. Koopwater rugby. Binne, buite, uit genoeg spoed. 'n Droom begin vir die Bulls. En wel verdiend. Kyk sy aftrap en hoe hy die hele tyd die verdedigers aan die raai hou en goed afrol. Ja, belangrik vir 'n vleuel om altyd hier en daar met jou spoed te speel, die bal in twee hande te hou, dit hou die verdedigers altyd aan die raai. Soos wat 'n sekere man hier langs my gereeld gedoen het. Lyk na 'n goeie skop, hy is nie deur. Ons het gestaan op 85,71% voor hierdie wedstryd.